Goeiemôre maatjies en welkom by ons Oodles 4 lesse. Nou vandag gaan ons Oodles 4 les 21 doen. En ek dink julle weet in hierdie tyd ons is besig met Paulus se sendingreise. Hardop gou en gaan kry vir my julle boeke. Julle het 2 boeke. Die eerste ene is 'n storieboek en hy lyk so. En dan die tweede een is julle plakkerboek. En hy is vol met sulke vierkantige plakkers. En vandag gaan ons die plakkers kies wat by les 21 is. Ek gaan ook vir julle vertel van die heerlike les wat ons beplan het. Nou goed, as julle na les 21 toe kom, sal julle sien, hierdie les se naam is die oproer in Efese. Nou oproer beteken, daar was 'n betoging. Ek dink almal van julle het al gehoor van 'n betoging. Dis nie 'n lekker ding nie. Dis klomp mense wat skreeu en kwaad is oor iets en dan staan ander mense wat nogal bangerig is wanneer hulle in 'n betoging vasgevang is. Nou goed, terwyl ek lees, kan julle julle plakkers plak. Gaan kyk in julle plakkerboekies by les 21. Plak hulle perfek in. En dan, terwyl ek lees, kan julle die plakkers soek. Net voor Paulus Efese verlaat, breek daar 'n oproer uit. Demetrius was 'n silversmid. Dit beteken hy was soos 'n juweliermaker wat met silwer gewerk het. En Demetrius sweep die skare op, omdat hy voel Paulus se leeringe, dit beteken die goed wat Paulus van vertel het, bedreig sy besigheid. Hy het afgodsbeeldjies van die koningin Artemis gemaak. Die skare beweeg na die amfitheater en 'n Joodse spreker word uitgejou, maar die stadsklerk bring die skare tot bedaring en die mense gaan vreedsaam uitmekaar uit. Nou, dis min of meer wat gebeur het. Nou kom ons lees dit stukkie vir stukkie en terwyl ek lees, plak julle plakkers. Demetrius was 'n silversmid. En hy het van die godin van vrugbaarheid, Artemis, silwer beeldjies gemaak wat hy aan toeriste verkoop het. Julle sal almal weet as jy al na 'n ver land toe was, miskien na Frankryk toe of Egipte toe, dan koop jy altyd iets wat jou herinner aan daai land. Nou, as jy in Efese gekom het, dan het jy dalk 'n silwer beeldjie gekoop wat vir jou herinner het aan die godin Artemis. Demetrius glo dat Paulus se preke, dat daar nou net een God is, lei dat mense wegbeweeg van afgodsdienst en dan koop hulle minder beeldjies en dis minder geld vir hom. Die Efesiëse godin word verneder, dis nou wat ou Demetrius geglo het, en toeriste sou nie meer na die afgode tempel toe gaan en het besoek as hulle christene was nie. Die skare in Efese is teen Paulus opgesweep, en mense stroom na die amfitheater terwyl hulle slagspreuke skreeu. Nou die amfitheater was 'n groot buitelug by mekaar komplek. Dis amper soos 'n stadion. As ons dink aan Loftus Versveld of die Groenpunt Stadion of 'n plek waar daar Ellis Park miskien waar daar klomp mense by mekaar kon kom. Nou in Efese het hierdie mense na die stadion, na die amfitheater toe gestroom. En terwyl hulle op pad was soontoe, het hulle 2 van Paulus se helpers gevang en hierdie ouens het besef hulle lewens was in gevaar. Gelukkig was Paulus nie ook daarby nie. Die skare wou nie na 'n Jood met die naam Alexander luister nie. Alexander het gekom en hy het probeer om met die mense te praat. Ouke julle ouens, wees net kalm en wees net rustig. Paulus het nie gesê moenie standbeeldjies of afgodsbeeldjies van Artemis koop nie. Hy het net gepraat van Jesus. Die ou het probeer praat, maar die mense het hom doodgeskree. Toe kom die stadsklerk daaraan. Dis nou amper so bietjie soos 'n burgemeester wat ons vandag het. En hy vertel vir die mense dat Artemis se standbeeld uit die hemel neergeval het en dat niemand daaroor kan strei nie. Hy laat die skare bedaar, dit beteken hy het hulle rustig gemaak en hy sê, weet julle wat, ons moet Paulus se 2 helpers ook vrylaat. Hy sê vir Demetrius, as jy regtig so sterk voel oor hierdie saak, moet jy 'n klag by die polisie gaan lê
en hulle sou dit verder hanteer. Hy het ook vir die mense gewaarsku dat hulle eerder moet huis toe gaan, want in daai tyd, as jy in 'n Romeinse stad 'n optog begin het of deel was van 'n optog, kon jy baie swaar gestraf word. So ek dink, toe die burgemeester daar aankom en hy was nou nie 'n Jood nie en hy was ook nie een van Paulus se volgelinge nie, toe het hy gesorg dat hierdie ouens baie vinnig bedaar het. Nou goed, as jy na die middel van jy boekies blaai, sal jy sien, daar is aan die een kant die tempel, aan die ander kant die Sanhedrin, en dan in die middel is Paulus se reise. Weet jy met watter reis is ons besig op die oomblik? Dis Paulus se derde sendingreis. En as jy die pyltjies volg, sal jy sien, hier is hy by Efese. En dit was in hierdie Efese stad, waar daar so groot betoging was teen hom. Nou maats, vandag kan mama vir julle van ons webtuiste af www.odos.co.za kan mama vir julle 'n werkkaart gaan aftrek. En dit gaan sommer net 'n lekker kunswerkie wees wat julle vir die res van die week kan doen. Daar is ook vasvra vragies op ons app, so die van julle wat baie mooi geluister het en wat al die moeilike name onthou, die godin Artemis en Demetrius was die juwelierman en wie was nou weer die ou die Jood wat met hulle kom praat het? Ek dink dit was Alexander. Die van julle wat al die name onthou en baie mooi geluister het na hierdie storie, gaan antwoord asseblief ons vragies. Dit sal vir ons so lekker wees om julle te sien. En dan kan julle ook die werkkaart doen. Nou die werkkaart wat ons vandag gaan doen is van 'n kerk se venster. So ek wil hê julle moet daai venster lekker inkleer. Het julle al gesien hoe lekker 'n kerk se venster as die son daardeur skyn en dis klomp sulke gekleurde glas. As jy met vetkruid lekker hard ingekleer het en jy verf bo-oor met 'n ligte kleurverf, ligte geel of ligte blou, dan lyk jou werkkaart sommer soos 'n regte kerkvenster. En dit kan jou herinner dat dit nie nodig is om in 'n kerk alleen na God se woord te luister nie. Paulus was op 'n lang reis. Dit was nie regtig 'n vakansiereis nie, dit was net 'n lang reis waar hy klomp mense besoek het en hy het nie net in kerke gepraat nie. Hy het sommer op enige plek gepreek. Kom ons gaan kyk ook waar staan dit in die Bybel. As julle in julle Bybels na Handelinge 19 toe gaan, maak jou Bybel in die middel oop. Maak hom amper weer in die middel oop en dan sê by die Nuwe Testament. Matteus, Markus, Lukas, Johannes en dan kom Handelinge. En ons lees van Handelinge 19 vers 26. En dit is die stuk wat gaan oor die oproer in Efese en ou Demetrius die silversmid. So Handelinge 19 vers 26. En die versie sê die volgende, julle kan dit saam met my lees. Julle sien en hoor selfs dat hierdie Paulus daarin geslaag het, om nie net in Efese vir hom 'n groot aanhang te kry nie, maar ook in byna die hele provinsie Asië. Hy sê dat goed wat met die hand gemaak word, nie gode is nie. Wonder of Paulus waarheid gepraat het. Hy sê dat goed wat met die hand gemaak word, nie gode is nie. Ek dink Paulus het die waarheid gepraat. Nou goed maats, kom ons bid lekker saam vir Jesus. Here Jesus, dankie dat ons in 'n land bly waar ons nie vervolg word omdat ons Christene is nie. Waar ons nie hoef tronk toe te gaan of polisie toe te gaan, net omdat ons vir ander vertel hoe lief ons vir U is nie. Dankie vir 'n man soos Paulus, wat U woord versprei het in 'n hele kontinent, nie net in 'n land of in sy skool of in sy stad selfs nie, maar in 'n hele kontinent het hy versprei dat U die grootste koning van alle konings is, dat daar geen ander God soos U is nie en dat niemand wat 'n beeldjie maak naby U kan kom nie. Here, ons sê dankie vir hierdie man en dankie dat hy vir ons so 'n goeie voorbeeld kan wees in ons geloof. Amen. Maats, ek hoop julle het 'n heerlike week by die skool
En ek hoop julle onthou daai boodskap van Paulus. Niks wat gemaak kan word kom naby die God wat ons aanbid nie. Julle moet 'n lekker week hê. Totsiens.